Ek begin maar met die goeie nuus. Marius se saak word uitgegooi. Wat ons nie geweet het nie, is daai vang waar wat daar staan, is om vir Marius na die aanhouding selle te neem. Dit is 'n baie formele ding hierdie. 'n Prokureur word deur die staat verskaf om vir Marius te help om sy saak voor te berei en Mirey, wat 'n Suid-Afrikaanse prokureur is, hou sake fyn dop. Die een polisiebeampte is van Suid-Afrika en hy sê vir ons in Afrikaans dat die arrestasie net 'n formaliteit is. Marius word egter aangehou in die polisie se ondervragingskantoor en ons bly maar bekommerd oor wat gaan gebeur. Die saak kom voor in die hof met 'n regter en 'n staatsaanklaer en Marius se prokureur. Nadat die saak aangehoor het, word die saak uitgegooi op grond van die onduidelikheid van die dokument wat sê you are requested to remain on your vessel. Vir ons het dit beteken jy mag nie na die eiland toe gaan nie. En vir hulle het dit beteken, ons mag nie ons voete van die boot afsit nie. Die polisie sê ook vir Mirey dat sy die saak kan aanhangig maak by die menseregte kommissie, want ons regte is aangetas. Ons kos het begin opraak, ons het gevra vir 'n SIM-kaart om ons families te kontak en die hawemeester wou nie help nie. Nou ja, dit is ingedien en ons wag nog vir die uitslag. Ons besluit om Sint Helena so gou as moontlik te verlaat. Ek dink nie iemand kan ons kwaliek neem nie, ons dink ons is nie goed behandel nie. Ons ry met die tender na die dokke, na die enigste plek waar mens kan afklim. Om van die tender af op en af te klim is nogal sinietergend. Marius beheer die tender terwyl ons akrobatiese toertjies doen. Die tender word dan eers agteraan die boei vasgemaak, dan ry Marius vorentoe met die tender, spring af by die wal, Mirey vang die ankertou en Marius maak die voorkant vas. Tydens ons aandete by die restaurant hoor ons oor die Sint Helena radio dat Marius se saak aangehoor en uitgegooi is. Toe lyk dit vir ons dat almal op die eiland van Marius se storie weet. Ons het ons wasgoed ingegee, maar besluit nooit weer nie. Dit was baie duur, net vir 'n was en opvou. Die eiland het klomp klein winkeltjies en almal hou bietjie van alles aan. En gas word net eenmal 'n week gevul. Die boot van Suid-Afrika kom aan met nuwe voorraad. Almal is opgewonde en besig want dit is die maandelikse boat day op die eiland. Die nuwe voorraad beteken vir ons niks want dit sal eers oor 2 dae in die winkels wees. En ons gaan nie wag nie. Koop maar 'n bietjie van wat oor is op die winkel se rakke. Wat beteken ons het nie heeltemal genoeg voorraad vir ons lang volgende toer nie. Seker maar as gevolg van siektes wat hulle bang is voor, hou hulle nie hoenders aan op die eiland nie en die winkels het nie meer voorraad van hoendereiers nie. Daar is van die dierbare mense wat hoor van ons nood, wat eiers by hulle eie huise gaan haal en aan ons verkoop teen die heersende prys. Hulle het nie eers 'n bietjie ekstra gevra nie. Omdat ons 'n punt wou bewys en die eiland so gou as moontlik wil verlaat, gee ons op 'n paar van die dinge wat gedoen word op Sint Helena. Ons klim nie die 1000 trappies nie. Ons drink nie 'n brandewyn by Napoleon se tronk nie en ons neem nie foto's van die grafstene van die boerekrygers nie. In 'n erg rowwe see klim ons op die tender met ons wasgoed en ons nuwe kosvoorraad. Ons verlaat Sint Helena en sien uit na ons nuwe uitdagings en avonture wat vir ons wag vorentoe.